Geliefdes, ons gaan saam lees uit Matteus hoofstuk 27, vanaf vers 33 tot vers 50. Maar voordat ons lees, kom ons vra die Here om vir ons ook die woord oop te maak, dat ons dit kan hoor, soos dat hy dit graag vir ons wil kommunikeer. Here, ons sê vir U dankie dat ons op hierdie dag U woord het, op hierdie Goeie Vrydag, wat eintlik nie 'n Goeie Vrydag moes gewees het nie, want U het op daardie dag gesterf. Maar vir ons is dit goed, want op daardie dag het U die dood oorwin en het U ook vir ons lewe gegee. Here, as ons vandag dan terugdink aan wat daar op Golgotha gebeur het, dan vra ons dat U vir ons sal help as ons hier lees, as ons luister na U woord, dat ons iets sal ervaar van die verskrikking van daardie dag daar in die kruis. Praat met ons deur die woord, Here, open ons harte en ons verstand, dat ons U stem sal hoor. Ons bid dit in U naam. Amen. Ons lees daar vanaf vers 33. Hulle kom toe by 'n plek wat Golgotha genoem word. Dit beteken kopbeenplek. Daar het hulle hom 'n mengsel van wyn en gal gegee om te drink, maar toe hy dit proe, wou hy dit nie drink nie. Hulle het hom gekruisig en sy klere verdeel deur te loot. Daarna het hulle gaan sit en by hom wag gehou. Bo kan sy kop het hulle die aanklag teen hom in skrif aangegee. Dit is Jesus, die koning van die Jode. Saam met hom het hulle ook 2 rowers gekruisig, een regs en die ander een links van hom. Die mense wat daar verbygeloop het Jesus gelaster. Hulle het die kop geskud en gesê, jy wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red jouself as jy die seun van God is, en kom van die kruis af. Net so het die priesterhoofde saam met die skrifgeleerdes en die familiehoofde ook gespot en gesê, ander het hy gered, maar homself kan hy nie red nie. Hy is mos die koning van Israel, laat hy nou van die kruis afkom en ons sal in hom glo. Hy het op God vertrou, laat God hom nou red, as hy dan behaag in hom het. Hy het immers gesê, hy is die seun van God. Op dieselfde manier het die rowers wat saam met hom gekruisig is, hom ook beledig. Van 12 uur af het daar duisternis oor die hele land gekom, en dit het tot 3 uur geduur. Teen 3 uur het Jesus hard uitgeroep, Eli, Eli, lema sabachthani. Dit is, my God, waarom het U my verlaat? Party van die wat daar gestaan het dit gehoor en gesê, hy roep vir Elia. Een van hulle hardloop toe gou, vat 'n spons en maak dit vol suurwyn en hou dit op 'n stok vir hom om te drink. Maar die ander sê, wag, laat ons kyk of Elia hom kom red. Jesus het weer hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Liewe gemeente, die Jode vier in hierdie tyd Pasga. Selfde tyd wat ons ook ons Paasnaweek het, vier hulle Pasga. En as jy vandag by 'n Joodse gesin sou inkom, by 'n ortodokse Joodse gesin, en jy sien hulle etenstafel, gaan jy daar 'n baie vreemde verskynsel raak sien. Daar sal 'n gedekte plek wees aan die tafel, met 'n stoel daarby, maar die stoel sal leeg wees. Daardie plek word nie gedek met die idee dat daar miskien 'n onverwagte besoeker sou opdaag vir wie hulle dan die tafel moet gereed hou nie. Hierdie plek word gedek vir die profeet Elia. Tot vandag toe nog verteenwoordig Elia vir hulle die Messias, op wie hulle al so lank
te vergeefs wag dat hy sou kom. Vir eeue lank wag hulle al dat die Messias moet kom en volgens hulle het hy nie gekom nie. Geen wonder dat hulle selfs bereid is om 'n plek aan die etenstafel te dek vir die profeet Elia, wat volgens hulle die Messias sou wees nie. Maar weet julle, ek dink is nie net die Jode wat graag sou wou hê dat Elia weer moet terugkeer aarde toe nie. Ek vermoed dat daar baie Christene is wat ook maar te bly sou wees as Elia weer sy verskyning sou maak en onder ons kom woon. As dinge lyk asof dit heeltemal hand uitdruk en asof daar geen hoop meer is nie, dan kom Elia, amper soos een van die tekenprent karakters, en hy sorteer daai probleme sommer vinnig uit. As die lewe vir die Israeliete te moeilik word, dan kom Elia op die toneel en hy help vir hulle. Wie van ons verlang nie eintlik daarna dat daar so iemand moet wees, 'n ware man van God, wat vir ons kan help om al ons probleme in die wêreld uit te sorteer nie. Toe Johannes die Doper in Jesus se tyd op die toneel verskyn het die gerug gou die ronde gedoen dat dit eintlik Elia is wat nou weer teruggekeer het aarde toe. Trouwens, selfs Jesus het op 'n slag daar op die berg van verheerliking aan sy disippels gesê, daar in Matteus 17 vers 12, Elia kom wel om alles weer reg te maak, maar ek sê vir julle, Elia het al gekom. En toe Jesus uiteindelik sterwend daar aan die kruis hang, heers daar nou 'n verwagting by die skare. Miskien sal Elia kom en vir Jesus red hier van die kruis af. In hulle gedagtes moes Elia vir Jesus kom red, want in hulle oë was Elia sterker as wat Jesus is. En broer en suster, was dit nie maar deurgangs die probleem met Jesus nie? Onthou wat ons verlede Sondag nog gesê het, die beeld wat die Jode gehad het van hoe 'n Messias moet wees, het baie beter ingepas by 'n man soos Elia as wat dit ingepas het by Jesus. Die beeld wat hulle gehad het van die Messias het nie gepas by Jesus nie. Iemand skryf op 'n plek dat Elia eintlik soos 'n hedendaagse Terminator is. Dis 'n goeie persoon om aan jou kant te hê as die moeilikheid kom. Elia stap op 'n dag in die stad Samaria in en dan konfronteer hy sommer 1000 afgodsdienaars, priesters, vals profete daar in die stad. En hy daag hulle uit om te bewys dat die God wat hulle dien beter is, sterker is as die God van Israel. En dan spreek hulle af om daar op die berg Karmel mekaar te ontmoet. En as daai klomp Baal-profete die toets jammerlik dop, dan gee Elia die bevel en hulle word voor die voet doodgemaak, uitgewis. Op 'n ander keer konfronteer Elia vir Agab en sy vrou Isebel. Dit het daaroor gegaan dat hulle Nabot se wingerd van hom gesteel het en op die koop toe nog vir Nabot doodgemaak het ook. En hy konfronteer hulle hieroor. En dan kondig Elia daar in 1 Konings 21 God se verdoemende oordeel oor Agab en sy familie aan. Hy sê, omdat jy jou daaraan oorgegee het om te doen wat verkeerd is in my oë, gaan ek 'n ramp oor jou bring en jou vernietig. Ek gaan al die manlikes in Agab se geslag sonder enige uitsondering uit Israel uitroei.
Die honde sal Jezebel opvreet by die voorste muur van Jesreel. Wie uit Agab se familie in die stad sterf, die honde sal hom opvreet. En wie in die oopveld sterf, die roofvoëls sal hom vreet. So praat 'n man van God mos. So dink ons. Toe Agab op 'n ander stadium 2 offisiere, elk met 50 manskappe tegemoet gaan. Hulle is gestuur deur Agab om vir Elia te gaan doodmaak. Toe hulle nou daar by Elia aankom, toe roep Elia uit, en daar kom vuur uit die hemel, en daai 2 offisiere en al die soldate word op daai plek verbrand. En ons sê vir onsself, so lyk iemand wat ons daarop aanspraak kan maak dat hy die Messias is. Elia stuit vir geen mens nie. En waar iemand vir hom teëgaan, word so 'n persoon eenvoudig in die naam van die Here uitgewis. En dan is dit geen wonder dat die Jode verlang het daarna, dat Elia moet terugkom aarde toe nie. In daardie tyd om hulle te verlos van die oorheersing van die Romeine nie. En geen wonder dan dat die Jode daar by die kruis die vreemde ding doen wanneer Jesus uitroep, Eli, Eli, wat letterlik beteken, dis 'n Hebreëse woorde, maar wat letterlik beteken, my God, dat daai Jode hom totaal verkeerd verstaan, verkeerd hoor, en dat hulle dink dat hy uitroep dat Elia moet kom om hom te help. Jesus pas nie in die prentjie van die Messias in nie. In plaas daarvan dat Jesus kom en God se vyande uitwis, verkondig hy in Matteus 5 vers 43 en 44, julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg. Toe 'n klomp Samaritane weier om vir Jesus blyplek te gee in hulle dorp, wou Jakobus en Johannes, soos Wafferse moderne Elias, vuur uit die hemel laat kom om die dorpie te verteer. En dan lees ons daar in Lukas 9 vers 55 dat Jesus omgedraai het en dat hy hulle tereggewys het. Toe die volksleiers vir Jesus aan die kruis laat hang, is Jesus se enigste reaksie volgens 23 vers 34, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En kon Elia nie wonderwerke doen nie? Kyk, terwyl die res van die volk besig is om dood te gaan van honger as gevolg van 'n 3 jaar lange droogte, gaan Elia in die woestyn en daar sorg die Here vir Elia. Die voëls bring vir hom kos en hy's daar by 'n spruitjie, by die kritspruit, en toe daai spruitjie uiteindelik ook opdroog, toe stuur die Here vir hom daar 'n weduwee toe, en daardie weduwee het 'n oliekruik en 'n meelblik wat aan daai hele tyd nooit leeg geword het nie. Daar was altyd genoeg gewees om te eet. En toe op 'n dag toe sterf die weduwee se seentjie en Elia gaan en hy maak daai seun weer lewend. So lyk iemand wat aanspraak kan maak daarop dat hy die Messias is. Probleme is daar om opgelos te word. En selfs die dood kan vir Elia nie onderkry nie. En geliefdes, ek sê weer, Jesus pas nie in hierdie prentjie in wat die mense van die Messias gehad het nie. Jesus het ook wonderwerke gedoen. Hy het op 'n stadium duisende mense met 5 brode en 2 visse kos gegee. Maar toe hy in die woestyn was,
Vir 40 dae lank was daar nie kos vir hom gewees om te eet nie. En toe Jesus besig was om daar aan die kruis te sterf, het hy nie wonderbaarlik water opgeroep wat hy kon drink nie, maar het hy uitgeroep, ek het dors. Elia het 'n ander eer te beurt geval. Die Bybel vertel vir ons dat Elia nooit dood gegaan het nie. Hy is lewend opgeneem hemel toe. Daai bekende Negro spiritual se woorde lui, swing low, sweet chariots coming for to carry me home. En daai lied verwys spesifiek na hierdie gebeurtenis toe Elia in 'n koets weggeneem is na die hemel toe. Skynbaar kon niks, selfs nie eens die dood, vir Elia onderkry nie. So lyk iemand wat daarop aanspraak kan maak dat hy die Messias is. Nie net 'n wonderwerker nie, maar boonop onsterflik ook. Geen wonder dat die Jode tot vandag toe nog 'n oop plek aan die tafel dek vir ingeval Elia dalk onverwags sy verskyning sou maak nie. Jesus pas nie in daai prentjie in daai skema in oor hoe ons dink die Messias moet wees nie. In teenstelling met Elia het Jesus gesterf. Nie sommer net dood gegaan nie. Hy het gesterf op 'n manier wat slegs vir die mees veragtelike misdadigers gereserveer was. Die kruisdood. Daardie straf wat gereserveer is vir hulle wat deur God vervloek is. Julle sal onthou, toe ons met Openbaring destyds besig was, een van die gemeentes aan wie die briewe gerig is, die gemeente in Sardes, later was daar 'n leier van hierdie gemeente gewees, 'n biskop met die naam van Melito. En hy skryf so in die jaar 180 na Christus die volgende: En so is hy aan 'n kruis opgehuis en 'n opskrif is aangebring wat aangedui het wie dit was wat reggestel is. Pynlik is dit om te sê, maar nog verskrikliker om dit nie te sê nie. Hy wat die aarde opgerig het, word opgehang. Hy wat die hemele gevestig het, word vasgemaak. Hy wat alles bymekaar hou, word aan die hout vasgeheg. Die meester word verneder. God word doodgemaak. Geliefdes, dit is mos nie hoe 'n Messias lyk nie. Nou wil ek jou vra, as jy vanoggend moet kies, as ons vanoggend 'n stemming moet hou, en jy moet kies, vir wie kies jy as die Messias? Vir Elia of vir Jesus? Vir my is daar geen twyfel nie. Mens kies mos die persoon wat homself reeds bewys het. Elia se CV sou ongetwyfeld indruk gemaak het as hy aansoek moes doen vir die pos van Messias. Sy CV sou lees dat hy vreesloos is, die oplosser van probleme, onsterflik, iemand wat gou klaar speel met enige een wat teen God in opstand is, iemand wat op aanvraag wonderwerke kan doen. Maar geliefdes, Elia het op 'n paar plekke tekort geskiet. Want om te kwalifiseer vir die pos van Messias, het jy nodig om volkome God en volkome mens te wees. En Elia kon dit nie regkry nie. Om te kwalifiseer vir die pos van Messias,
het jy nodig om geheel en al sonder sonde te wees? Elia kon dit nie regkry nie. Om te kwalifiseer vir die pos van Messias, moet jy in staat wees om die Satan te oorwin. Elia kon dit nie regkry nie. Om te kwalifiseer vir die pos van Messias, moet jy in staat wees om die hele wêreld se sondes op jou skouers te neem. Elia kon dit nie regkry nie. Om te kwalifiseer vir die pos van Messias, moet jy die dood oorwin deur eers self liggaamlik te sterf en dan weer liggaamlik op te staan uit die dood. Dit kon Elia nie regkry nie. Kom ons probeer weer. As ons 'n stemming moet hou, vir wie sou jy kies as Messias? Vir Elia of vir Jesus? Vir my is daar geen twyfel nie. Mens kies mos die een wat homself reeds bewys het. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat Jesus Christus 'n werklikheid is. Dankie dat Jesus bereid was om die pad te loop, die pad van die kruis, sodat ons kan lewe. En Here, partykeer as ons so kyk na wat in die wêreld aan die gang is, dan verlang ons na iemand wat kan ingryp en soos Elia al die probleme kan uitsorteer. En dan weet ons vanoggend dat U dit op 'n ander manier doen. Dat U in sagmoedigheid aarde toe gekom het. Dat U die geveg met die duiwel geveg het en dat U hom oorwin het. Dankie dat die lig oor die duisternis oorwin het. En Here, dankie dat ons U volgelinge kan wees. Ons bid dat U vir ons sal leer hoe om met die gees van Jesus Christus in hierdie wêreld van ons te leef. Gee vir ons iets van daai liefde, daai nederigheid, daai sagmoedigheid, al daai wonderlike elemente wat ons by Jesus geleer het. Gee dat ons in die gees daarvan ook sal leef in hierdie wêreld waarin U vir ons geplaas het. En Here, as ons dan nou die nagmaal gaan vier, die brood gaan breek en die wyn gaan drink, dan sê ons vir U dankie dat U ook vir ons herinner aan wat daardie dag daar op Golgotha gebeur het. Dankie dat U dit vir ons gedoen het. Amen.